Goeiemôre en welkom by Op die Tafel. Jare terug het 'n vriend vir my gesê ek moet ry waar ek kyk en ek moet nie kyk waar ek ry nie. Hoekom? Want dan is my fokus op die pad en nie op die aftrekkings langs die pad nie. En dit is dieselfde so met ons sondes en vergifnis. Ons is soms so gefokus op ons sonde en ons verlede dat ons nie dink aan die versoeningswerk wat Jesus vir ons gedoen het op die kruis nie. Lees saam met my in Hebreërs 8 vers 12. Oor hulle ongeregtighede sal ek genadig wees en aan hulle sondes nooit meer dink nie. Ek wil jou uitnooi hierdie week. Hou op dink aan jou sondes en aan jou verlede en skuif jou fokus na die kruis, na dit wat Jesus gedoen het op die kruis, waar hy jou sonde gedra het en jou vergewe het. En hou op daaraan dink. Hoekom? Want volgens die woord van God dink die Here ook nie meer daaraan nie. Kom ons bid saam. Hemelvader, ons is net weer vanoggend opreg dankbaar vir dit wat Jesus vir ons gedoen het op die kruis. Ons ontvang die vergifnis vandag in Jesus naam. Amen.